Nina. Jy en Retief inspireer my om aan te hou glo dat my prins daar buite is. En dan wil ek net vir al die single girls sê dat ons groot dag gaan kom. Ons gaan nie alleen oud word nie. Ja. #liefde. Hi, ek is Ivan Botha en ek vertolk die rol van Nigo. En ek is Donnelly Roberts en ek speel Nina in Vir Altyd. Nigo en Nina word saam groot in die Parel as beste maatjies. Natuurlik wil Nina se ouers nie hê die twee moet saam groot word en saam speel nie. Ja, Nina se pa voel Hugo kry hulle altyd in die moeilikheid. En Nina droom haar hele lewe lank al van die perfekte troudag, net soos wat baie jong meisies doen, het sy elke detail van hierdie dag tot in die fynste, kleinste ding beplan en dis 'n groot droom wat waar word vir haar. En Hugo was 'n reisfotograaf en na 10 jaar kom hy terug. Jy is seker hier vir die troue? Nee, die trou. Wanneer laas het jy met Nina gesels? Dis nie 'n goeie idee nie, ma. Almal gaan bly wees om jou weer te sien. Hallo, my naam is Eline Trieter en ek speel die rol van Ronel. En ek is André Stols en ek is Willem Dominee. Willem. Ek dink hierdie rol is my baie uitdagend omdat ek gewoonlik nogal baie sterk karakterrolle speel. Ronel is sy's baie sag, sy is baie lief vir haar seun, sy wil mense nie ontstel nie. Die aand toe jy my gevra het om met jou te trou, ek geweet my grootste droom word waar. Ek kan nie wag om jou vrou te wees nie. Hallo, ek is Tian en ek vertolk die rol van Retief. Wat lekker is van Vir Altyd is dat dit al daai verhoudings avenues soort van ondersoek in terme van wie is die regte persoon vir jou, wat is die regte keuses wat jy kan maak en op soveel verskillende vlakke van verhoudings ondersoek dit geluk in verhoudings wat lekker is. En dit gaan ook net oor avontuur. Ek jammer. Wat maak julle? Hierdie is my perfekte dag. Hoekom is daar nie musiek nie? Sy besluit sy het 'n troue gereël en hulle gaan troue hou of daar nou 'n bruidegom is of nie. Welcome to Sun Resort Long Beach Hotel. Post-wedding blues. Ek is Elise Kaywood en ek speel ouma Betsy in Vir Altyd. En ek is Wilson Dasse, ek speel oom Paul. En ons is getroud met mekaar. Ja. En hulle kom nou na Mauritius toe om vir hulle eerste honeymoon om hulle goue bruiloft te vier. En hulle is verskriklik lief vir mekaar. I suppose they represent, in a sense, the perfect marriage, although I don't think any marriage is perfect. They've been together for 50 years. Laaste een in die water is 'n vrot pomp. Betsy, jou heup! Is dit nie te oulik nie? Tweede huwelik. Brom weer Ben, jy het gesê jy sou probeer. Ek is Ilse en die karakter wat ek vertolk is Maritjie. En Maritjie is my vrou. My naam is Dirk Stols en ek speel die rol van Ben. Een van die dinge wat vir my wonderlik is van die storielyn is die drie paartjies wat elkeen in 'n ander tyd van hulle lewe is, maar tog parallelle het. Ladies and gentlemen, tonight we have something spectacular. Ek dink almal sal sê om in Mauritius te skiet is 'n hoogtepunt en is interessant en is weet lekker om met ander kulture ook te meng terwyl jy besig is om 'n rolprent te maak oor Suid-Afrika. Ek dink 'n hoogtepunt vir my altyd met 'n rolprent is as hierdie film uitreik en die mense hou van die film. En dit is waar die werklike genot lê, is dat mense gaan en hulle identifiseer met die rolprent wat jy gemaak het, die karakters wat jy geskep het en hulle vertel vir hulle vriende en hulle familie. Om saam met Ivan en Donnelly te kan werk is vir my 'n groot voorreg en is vir my baie lekker want hulle hou daarvan om saam te skep, om te kan betrokke wees en so half my insette te kan hê en my opinie te kan lewer en ook gedeeltelik te kan sorg dat ek ietsie kan bydra by die storie. Daar's 'n paar fasette van die storie wat vir my nogals na in die hart gelê het, wat vir my lekker was om te ondersoek self as 'n skepper en dan ook binne in die groepdinamika en dan binne in die tema van die film ook, jy weet, om jouself die vrae te vra wat die film vra is, terug te gaan huis toe om miskien demone te gaan oopkrap, om vir jouself 'n paar vrae te vra soos wat ons karakters baie moet doen in hierdie storie. Dis baie lekker. So 'n samewerk en 'n skepende atmosfeer gaan vir my oor die mense saam wie jy werk en ek dink op hierdie projek Vir Altyd. Het ons dit nogals reg gekry om 'n klomp baie dinamiese mense en baie baie kreatiewe skepende mense bymekaar te kry en almal het 'n geleentheid gehad om hulle insette te lewer en dit was vir my 'n ongelooflike voorreg om saam met sulke mense te kan werk. Maak julle hier? Ons het jou kom haal. Ons is bedoel vir mekaar. Al die tekens, al ons planne. Nina, wag! Wat maak dit saak, Hugo? Jy's in elk geval weer op pad. Ek was nog nooit goed vir jou nie. Ja, en ek dink ook op die eiland, op die avontuur van die eiland, al die passie en al die kleur en geur en die reis wat Mauritius inhou vir die twee karakters, krap dit natuurlik ook Hugo en Nina se seer weer oop en forceer hulle om met die verlede te deel en daaroor te praat En om te vergewe. Ons het ten minste 'n jaar aan Vir Altyd geskryf. Ons het op die einde van die dag op draft 7 begin skiet. En dit was 'n ongelooflike proses. Ek dink ons het Pad na Jou Hart saam geskryf en ons het net besef dit is 'n skryfspan wat werk. Ek skryf ongelooflik lekker saam met Donnelly. Vir Altyd se karakters is gebaseer op 'n wye verskeidenheid van karakters wat mens alself teëgekom het in ons lewens en ons hoop regtig dat in elke een van die karakters gaan mense wat die film kom kyk regtig 'n stukkie van hulle self of 'n stukkie van hulle eie verhouding en hulle eie huwelik en hulle eie vriendskappe kan raak sien. Gaan kyk Nina en Hugo se storie op 12 Februarie 2016 in teaters landwyd. Like ons Facebookblad by Vir Altyd Film en tweet saam by @viraltydfilm. To